Jy weet, ons hoor baie keer dikwels mense sê, jy weet, dinge in hierdie wêreld is besig om uitmekaar uit te val. Jy weet, alles is besig om uitmekaar uit te val. Maar as jy hierdie woord glo, dan is alles eintlik besig om in plek te val. Ons is by Lukas 21 en ons het verlede keer vanaf vers 5 tot en met vers 19 het ons behandel, maar ons gaan nou net vanaand terwille van continuïteit dit weer lees, ons gaan dit nou nie in detail weer bespreek nie, en dan gaan ons van vers 20 af aan. Kom ons bid saam. Onse Hemelse Vader, U wat goed is bo alle maat, U wat goed is bo dit wat ons verdien, U wat vir U kinders net die beste beskik. Ons dank U vir hierdie genade tyd wat ons het, in hierdie dae en hierdie omstandighede dat U vir ons hier by mekaar bring rondom U woord. En ons bid dat dit wat ons hier so lees, dat dit vir ons 'n saak van erns sal wees, dat ons goed kennis sal neem van wat U Seun Jesus Christus sê, en dat ons dit sal glo, en dat ons ons eie lewens daarvolgens sal inrig, dat ons 'n getuie sal wees soos ons in hierdie gedeelte lees, onbeskaamd vir die waarheid wat daar is en die genade wat daar alleen by Hom te vind is. Vergewe ons sonde en tekortkominge, en ons bid dan ook soos Moses, dat as U nie met ons meetrek nie, laat ons nie hier vandaan optrek nie. Amen. Die Here Jesus was in die tempelterrein gewees. Hy het gesien hoe die arm weduwee haar laaste twee geldstukkies ingooi vir die onderhouding van daardie ongelooflike, pragtige, uitgebreide, luxe gebou wat destyds daar in Jerusalem gestaan het, en sy disippels was self in verwondering soos al die ander Jode oor die majestueuse tempel van Jerusalem. Maar dan sê hy in vers 5, en toe sommige oor die tempel praat dat dit met mooi klippe en gewyde geskenke versierd was, sê hy, hierdie dinge wat julle sien, daar sal dae kom wanneer daar nie een klip op die ander gelaat sal word wat nie afgebreek sal word nie. En hulle vra hom en sê, meester, wanneer sal dit dan wees? En wat is die teken wanneer dit gaan gebeur? En hy antwoord, pas op dat julle nie mislei word nie, want baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek, en die tyd is naby, gaan dan nie agter hulle aan nie. En wanneer julle hoor van oorloë en opstande, moenie skrik nie, want die dinge moet eers plaasvind, want dit is nie dadelik die einde nie. Toe sê hy vir hulle, die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. En daar sal groot aardbewings op verskillende plekke wees, in hongersnode en pestsiektes. En daar sal verskriklike dinge en groot tekens van die hemel kom. Maar voor al die dinge sal hulle die hande aan julle slaan en julle vervolg en oorlewer in sinagoges en in gevangenisse, en julle voor die konings en goewerneurs bring ter wille van my naam. En dit sal vir julle uitloop op 'n getuienis. Neem julle dan in julle harte voor om nie vooraf oor julle verdediging te dink nie. Want ek sal aan julle woorde en wysheid gee wat al julle teestanders nie sal kan teespreek of weerstaan nie. Maar julle sal oorgelewer word ook deur ouers en broers en bloedverwante en vriende, en hulle sal van julle doodmaak. En julle sal gehaat wees deur almal ter wille van my naam. En geen haar van julle hoof sal ooit verlore gaan nie. Deur julle volharding moet julle jul lewe in besit kry. So hier gaan dit hoofsaaklik oor 'n aankondiging oor die verwoesting van Jerusalem wat voorlê, wat gaan gebeur,
van die valse messiasse wat na vore sal kom, van die tekens van die tye, oorloë, opstande en so meer, en dan ook die feit dat in hierdie tyd, tot dit gebeur, sal die Here Jesus Christus se woord uitgaan in die wêreld, maar dit sal teen die grein wees. Die wêreld sal dit nie wil hoor nie. Die wêreld sal die mense wat daai woord bring, sal hulle vervolg en dan ook die vertroosting. Geen haar van hulle hoof sal ooit verlore gaan nie. Sê nie hulle sal nie doodgemaak word nie, maar ek dink aan die woorde nou skielik van Psalm 116. Ons sing dit met elke nagmaal. Hoe kosbaar, Heer, is die dood van u gunsgenote in die oë. Die Here ontferm hom oor sy gunsgenote ook in hulle dood. Nou gaan hy verder. Hy herhaal sekere dinge, veral rondom die vernietiging van Jerusalem en ook oor die tekens van die tye, vers 20. En wanneer julle Jerusalem deur leers omsingeld sien, dan moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is na die berge vlug en die wat in die stad is moet uitgaan. En die wat in die buitewyke is, moet nie daar inkom nie. Want dit sal daar van wraak wees, sodat alles wat geskrywe is, vervul kan word. Maar wee die vroue wat swanger is en die wat nog soog in daardie dae, want daar sal 'n groot nood in die land wees en toren oor hierdie volk. En hulle sal deur die skerpte van die swaard val en as kruisgevangenes geneem word na al die nasies. En Jerusalem sal vertrap word deur die nasies totdat die tye van die nasies vervul is. En daar sal tekens wees aan son en maan en sterre en op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid wanneer see en branders dreun. En mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom, want die kragte van die hemel sal geskud word. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom in 'n wolk met groot krag en heerlikheid. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Toe vertel hy hulle gelykenis. Let op die vyeboom en al die bome, net soos hulle bot, weet julle van self, as julle dit sien, dat die somer al naby is. So moet julle ook weet dat die koninkryk van God naby is wanneer julle hierdie dinge sien gebeur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat alles gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar pas op vir julleself, dat julle harte nie miskien beswaard word deur swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie, en die dag julle nie skielik oorval nie. Want soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die hele aarde woon. Waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Nou as julle 'n bietjie terugdink aan die profesie van Johannes die Doper. Johannes die Doper het die koms van die Messias aangekondig, die een wat sou kom wie se skoenrieme hy nie waardig was om vas te maak nie. En hy het van daardie een wat kom gesê, sy skop is in sy hand. Hy kom met 'n verskriklike oordeel om die koring en die kaf te skei. So Johannes die Doper het die Here Jesus Christus sien kom en hy het skielik die eindtyd gesien. Die tyd van vergelding. Dit wat tussenin gebeur het, het Johannes die Doper, hy het bo oor dit gekyk, as ek as dit ware sê. En dit is ook hoekom hy later so haastig was, en Christus gevra het, is u die een wat kom, want hierdie dinge moet mos nou gebeur. En die Here Jesus Christus het hom verduidelik, nou is die tyd van welbehae, nou is die tyd van genesing, nou is die tyd van woordverkondiging en so meer. Maar hier keer die Here Jesus Christus terug na dit wat Johannes die Doper oor van geprofeteer het, en dit is
die heel laaste dag. En hoekom sê ek heel laaste dag? Want mense is geneig om baie maklik te praat en te sê, ons is nou in die laaste dag. Maar die laaste dag is nou al met ons vir 2000 jaar. Vir 2000 jaar wat ons nou sedert die uitstorting van die Heilige Gees die woord sien uitgangend in die wêreld en ons sien nou al vir duisende jare sien ons sekere tekens in die wêreld wat hierdie dinge vir ons 'n aanduiding gee, dit is waar. So 'n mens moet baie versigtig wees wanneer jy hierdie gedeelte verklaar dat jy nie alles wil verplaas in daardie tyd nie, maar dat jy ook dit wat verkondig is nou in jou eie tyd nie ignoreer nie. En ons praat nou oor valse Christusse. Ons praat oor die tekens van die tyd, ons praat oor oorloë, ons praat van gerugte van oorloë, ons praat van opstande. Ons praat van die vervolging van God se getuies wat in die wêreld ingaan. So dit is alles dinge wat ons van kennis moet neem. Nou sê die Here Jesus aan die begin van hierdie gedeelte in vers 20, wanneer julle die Jerusalem deurleers omsingel sien. En daardie profesie wat hy hier aan die begin van hierdie gedeelte ook gesê het, geen klip sal bo op 'n ander staan nie, daai profesie is nou al vervul. Dit het in die jare 70 na Christus het dit gebeur. Die Romeine het gekom en hulle het Jerusalem totaal en al geheel en al vernietig. Dit was 'n verskriklike gebeurtenis. Josephus was 'n Joodse geskiedskrywer wat daai tyd geleef het en hy het dit opgeteken. Nou hulle sê dat Josephus baie geneig was tot oordrywing, maar hy praat van tot 'n miljoen mense wat in en om Jerusalem dood is in daardie tyd. Hy sê die mense in Jerusalem was later so uitgehonger dat hulle eie kinders geëet het. Hulle het nie meer gehuil nie, hulle het geen geluid gemaak nie. Hy sê hulle was so verhongerd en verwese, hulle het soos hy sê so spoke in Jerusalem, want die Romeine het die hele stad beleer. Hulle het nêrens kos gehad. As hulle die mense doodgaan, het hulle eenvoudig net oor die stadsmuur na buite gegooi. En dan sê Josephus, al geluid wat jy gehoor het was die gelag van die mense wat dan op daai lyke wat daar val toesak om hulle klere van hulle lyf af te steel. Toe die Romeine uiteindelik Jerusalem binnekom, en die aanvoerder het nogal gedink, hulle moet daai tempel, wat ons laas al vir julle beskryf het, dat daai tempel, daai ongelooflike tempel, wat met goud beslaan was, in een van die wonders van die antieke tyd was, argitektoniese wonders, dat hulle daai tempel moes bewaar. En een of ander Romeinse soldaat het 'n fakkel in 'n plek ingegooi en die volgende oomblik begin die tempel te brand. En toe sê die aanvoerder, breek alles af. Toe sak hulle toe op die klippe, want dit was met goud beslaan. En hulle begin die goud, wat nou in hierdie hut het gesmelt het, hulle begin die goud van hierdie klippe af te trek en te roof enige iets wat hulle kan kry. Hulle het die oorblywende mense in kruisgevangenskap gevoer en 'n groot klomp van hulle het hulle gekruisig. Daar was rondom Jerusalem was daar kruise, ontelbaar. Hulle het later opgehou om die mense te kruisig, want hulle het nie meer hout gehad om kruise op te rig nie. Nou wat ek vandag gelees het, wat vir my besonder interessant was, is dat die aanvoerder Vespasianus, ek dink hy was die keiser op daai stadium, hy het dit wat hulle gebuit het in Jerusalem van die tempel wat hulle vernietig het, soos die Here Jesus sê, daar is nie een klip wat op die ander bly staan het nie. Hulle dit wat hulle daar gebuit het, al daardie goud, het hulle gebruik om die Kolosseum in Rome te bou in die jaar 70 na Christus.
En dit was nou vir my besonder interessant. Daardie ongelooflike heidense arena, wat eintlik opgedra was ook aan die songod, is gebou met die goud wat hulle gebuit het van die tempel in Jerusalem. So goed, dit was 'n verskriklike tyd en dit is die agtergrond. Die Here sê, Jerusalem sal nie meer 'n toevlugsoord wees nie. In die tyd wat Psalm 48 geskryf is, aanskou die stad met skanse, toren en transe, nee, dis verby. Die Here is nie meer in Jerusalem nie. Die Here is nie meer in die tempel nie. Dit gaan alles afgebreek word. Omdat hulle, soos hy vroeër gesê het, omdat hulle die tyd toe hy hulle besoek het, toe hulle hom nie herken nie, en dit was die tyd van welbehaag gewees. So, Jerusalem, die mense sal met die skerpte van die swaard val, as kruisgevangenes geneem word, volgens wat ek nou gelees het, is dit baie waarskynlik, dat daai eerste kruisgevangenes was ook gebruik gewees, om daardie Colosseum in Rome, om dit te bou. So, mens kan jouself indink die vernedering wat dit was vir daardie mense. So, die Here Jesus sê, Jerusalem sal vertrap word, kom kyk 'n bietjie na vers 24, totdat die tye van die nasies vervul is. Nou, wat is die tye van die nasies? Dit is 'n verwysing na dit wat ons in Daniël 12 lees, dat daar 'n sekere tyd sal wees. Profesie van Daniël, toe hoor ek die man met linne bekleed, wat bo oor die water van die rivier was, en hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgehef, en gesweer by die ewig lewende, 'n tyd, tye en 'n halwe tyd, en as hulle die mag van die heilige volk geheel en al verstrooi het, sal hierdie dinge vervul word. So, 'n tyd en 'n tye en 'n halwe tyd. En dit is natuurlik 'n uitdrukking wat ons dan ook later in die boek Openbaring dikwels neerkom. 'n Vasgestelde tyd. Ek dink die tye van die nasies in die lig van wat hier staan, is dan inderdaad die tyd wat die evangelie uitgedra word, soos die Here Jesus hier in die voorafgaande gedeelte gesê het. Dit is wat sy volk moet doen. En dan in vers 25 keer hy weer terug, tekens aan die son en die maan en die sterre en op die aarde, benoudheid van nasies en hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun. Nou in die boek Openbaring sien ons ook dikwels dat die see, die bruisende see, die onstuimige see, die woelinge van die nasies uitbeeld. Die dier kom ook uit die see uit. En wanneer God alles onder sy beheer gebring het, ons lees dit in Openbaring 15, dan is die see spieelglad. Alles kom tot stilte. Alles kom tot rus. Dit is 'n spieelgladde see wat voor hom lê. So die see en die branders wat dreun, alles tekens aan die son en die maan en die sterre, en op die aarde benoudheid van die nasies. Nou sien ons op die oomblik met veldbrande in Australië, en ons sien met die sogenaamde klimaatsverandering wat daar plaasvind, hoe hysteries die mense al klaar raak, maar dit is nog niks in vergelyking met dit wat aan die kom is nie. Alhoewel al hierdie dinge, aardbewings, sogenaamde aardverwarming, al hierdie dinge is maar net voortekens dat dit wat die Here Jesus Christus gesê het, is besig om nou plaas te vind. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom in 'n wolk met groot krag en met heerlikheid. Jesus sal kom net soos hy dan ook in Daniël 7 vers 13 en 14 voorspel word. Die Here Jesus sal kom om te oordeel in waarheid en geregtigheid, dit wat ons elke Sondag bely, is 'n werklikheid. Hy kom, soos hy met die wolke gegaan het, kom hy weer, en hy kom met 'n oordeel. Hy kom met 'n verskriklike oordeel. Sy broers en susters word uit hierdie verdrukking uit na hom geneem,
hulle siele word met hulle liggame verenig, maar vir die wêreld en vir die mense wat teen hom in opstand was, kom hy met 'n verskriklike oordeel. En dan sê vers 28, as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. U weet, ons hoor partykeer dikwels mense sê, joh, jy weet, dinge in hierdie wêreld is besig om uitmekaar uit te val. Jy weet, alles is besig om uitmekaar uit te val. Maar as jy hierdie woord glo, dan is alles eintlik besig om in plek te val. Alles is besig om so in plek te val, presies soos God in sy woord dit eintlik deur sy profete aan ons oorgedra het. Wat die tydskaal daarvan is, weet ons nie. Here Jesus sê op 'n ander plek, niemand weet wanneer die dag van sy wederkoms sal weet nie, net die Vader wat in die hemel is. Maar hy sê, dit kom verseker. Die tyd van julle verlossing is naby. En dan sê hy, let op die vyeboom, vers 29, en al die bome, net soos hulle bot, weet julle vanself, as julle dit sien, dat die somer al naby is. Met ander woorde, let maar op elke geslag vir die tekens wat daar in julle eie geslag is. Die wetteloosheid wat daar heers, die hoeveelheid antichriste wat na vore kom, die onluste, die stryd in die wêreld, die natuurrampe, maar dan ook, later gaan daar dit gepaard gaan met dit tekens uit die hemel self. Nou die apostel Petrus wat by was die dag toe die Here Jesus dit gesê het, hy skryf in sy brief, in sy tweede brief in die derde hoofstuk, skryf hy oor die komende oordeel en hy sê dit sal met verskriklike tekens ook uit die hemel gepaard gaan. So nou sê die Here Jesus, weet dat die koninkryk van God naby is, die heerskappy van God gaan oor hierdie wêreld in alle opsigte op elke terrein geheel en al herstel word, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat dit alles gebeur het nie. Dit is nou natuurlik een van daardie moeilike tekste, maar ek neem met groot sekerheid aan dat hy hier verwys na die val van Jerusalem. Daar is baie van daardie disippels, baie van daai mense wat hierdie dinge gehoor het, wat dit nog self ervaar het, dat Jerusalem vernietig het. Daardie verskriklike gebeure wat ek net nou aan julle beskryf het. Die hemel en aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan. Die apostel Petrus sê dit ook in soveel woorde in sy eerste brief. Maar dan sê hy vir hierdie disippels van hom, pas op vir julleself, dat julle harte nie miskien beswaard word, waardeur, deur swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie, en die dag julle nie skielik oorval nie. Soortgelyke waarskuwing wat hy dan ook gerig het in Lukas 17, waar die Here Jesus vir hulle gesê het, onthou vir Lot, nê, onthou dat die mense in daai tyd ook, dat hulle heel gemaklik was met die lewe, alles het net lekker aangegaan, en die gelowige self het deel geword van die wêreld, môre is nog 'n dag, geen probleem nie, hulle word so opgeneem, deur of die plesier, swelgery en dronkenskap, of die sorge van die lewe, beide dinge wat ons aandag kan aftrek van dit wat hemels is en dit wat ewigheidswaarde het, en jy raak heeltemal daaraan opgeneem, en dan is dit op 'n dag soos met Sodom en Gomorra, dan oorval die oordeel jou, en die geval van Sodom en Gomorra was 'n baie duidelike voorbeeld. Want soos 'n struik sal hy kom, Heer Jesus, sê ook in 1 Tessalonisense 5, hy sal kom hoe? Hy sal kom soos 'n dief in die nag, wanneer julle dit die minste verwag. Soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die aarde woon. Waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens
te staan, die seun van die mens, ook daai uitdrukking uit die profesie van Daniël, wat die Here Jesus op homself van toepassing gemaak het, maar dit is waar dinge op pad is hier, die dag wanneer ons voor die seun van die mens sal staan, hy wat kom om die lewendes en die dooies te oordeel.